Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Skuif gerus jou stoel nader. Laat die gejaag van die dag stil word. Die gasheer wag. Die profeet Jesaja sien in 'n visioen nie parelpoorte of goue strate nie. Hy sien 'n tafel, 'n feesmaal. En rondom daardie tafel gebeur iets wat geen mens kan doen nie. God vee trane af. God self vernietig die dood. God haal die skande weg. Dit is asof die hele Bybel hierheen beweeg, van elke brood wat gebreek is, van elke gas wat ingenooi is, van elke maaltyd waar Jesus aan tafel gesit het. Die laaste woord van God is nie oordeel nie. Die laaste woord is troos. Die laaste woord is bemoediging. Die laaste woord is uitnodiging. 'n Tafel waar selfs die dood geen stoel kry nie. Soos aan elke tafel proe ons saam aan die gereg en dalk ontdek jy vandag daarin die skat. Die gasheer sit reeds en wag. Ek hoop jy geniet die leesstuk. Tot môre, dan praat ons oor die geslagte lam wat steeds die gasheer is. Tot dan.